Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenkings tyd saam. Ons is hier in die boek Spreuke besig. Iets van die boek Spreuke wat vir my baie goed is, is Spreuke werk meeste van die tyd. Ja, daar is ook die uitsondering. Daar is die uitsondering op die reël, daar is die uitsondering in die boek Spreuke, maar die meeste van die tyd. As jy volgens die beginsels van die boek Spreuke leef, kan jy verwag om te kry dit wat die boek Spreuke sê. Kom ons kyk na vandag se Spreuke 11:24. Hy sê: Mense wat graag uitdeel, ontvang altyd meer. Daar is ander wat suinig is en hulle word arm. Hierdie versie gaan oor geld. En dadelik as ons oor geld praat, is mense soos, kerk en geld en geld en kerk. Okay, kom ons verander dit. Hierdie versie gaan oor koring en mielies, dit wat hulle oor daai tyd gepraat het. En hulle sê, as jy saai, kan jy verwag om 'n oes te kry. Maar as jy nie saai nie, dan kan jy nie verwag dat iets gaan gebeur en iets gaan meer word nie. Sodra ek dit sê, stem almal saam. Ja, ons moet mielie saai en ons moet koring saai en sonneblom saai en dan gaan ons meer terugkry. Hoekom het jy gedink is dit waar van mielies en saad, maar nie waar van geld nie? Dis die beginsel. Die Here sê, as jy suinig leef, gaan jy arm word. Jy gaan alles opeet wat jy moet kry. Jy moet saad in die grond sit. Jy moet saad uitdeel. Jy moet saad gee. Natuurlik, wys, né? Jy gooi nie net goed in die grond en hoop het groei nie. Jy behandel grond. Jy sit kunsmis in. Jy doen dit in die regte tyd van die jaar. Daar's natuurlik baie beginsels voor jy saai. Maar net soos al beginsels voordat jy finansiëel bydra vir die werk van die Here. So, dink daaroor. Hoe lyk jou bydra? Hoe lyk jou geloof? Hoe lyk jou werk wat jy insit? Waarop saai jy? Saai jy op goeie grond? Saai jy op die koninkryk wat wil lewens red en siele wil verander en welsyn doen? Dink oor waar jy saai. Die waarheid bly, as jy reg saai, sal jy maai. En as jy nooit saai nie, kan jy nie maai nie. So, neem 'n besluit. Hoe gaan jy 'n verskil maak met jou geld in God se koninkryk? Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, baie dankie vir die natuurwette wat 99.99% waar is. As ek saai, maai ek. As ek nie saai nie, sal ek nie maai nie. Here, maar hoe bid ek ook vir die wysheid van hoe ons saai en hoeveel te meer dit kom by my finansies. As ek belê in die koninkryk, as ek belê in armoede, as ek belê in mense wat sukkel, gee my ook die wysheid om daar reg te saai, Here. Maar hier is my hart, Here. Ek wil met 'n oop hand leef. Ek wil met 'n saai hand leef. Ek wil 'n verskil maak hier op aarde. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.